Soos elke laaste Dinsdag van die maand bespreek ons aandele en beleggings. Vanaand by my in die ateljee is Amelia Morgenrood van PSG Wealth, Nerina Visser van ETF SA en Johan Gouws van Sasfin Wealth. Hallo julle. Johan, welkom vir jou eerste keer. Ek gaan sommer by jou afskop. Wat is gewoonlik jou advies vir 'n jong mens wat die eerste keer 'n aandeel wil koop? Wanneer is 'n goeie tyd om te begin? Wel, ek dink die van die eerste reël is dat hy so gou is of sy so gou as moontlik dit moet doen. Ek dink nie mense hoef te wag tot die dag dat jy eers begin werk voordat jy moet begin belê in aandele nie. Jy weet, as jy 'n skoolier is, as jy 'n student is en jy het ietsie wat jy elke maand kry en dan bly iets oor, jy weet, begin dadelik. En ek dink die studies het oor jare nou al gewys dat om aan die begin van jou of vroeg in jou lewe al te begin om maandeliks iets weg te sit, is baie meer werd as dat jy naby aan aftrede kom en dan groot hoeveelhede geld weer wegsit. So as ons gaan kyk dan na die punt van, jy weet, jy gaan nie noodwendig baie geld hê aan die begin om weg te sit nie, en daarom is daar byvoorbeeld instrumente soos beursverhandelde fondse of ETF's, waar jy vir so min as R200 per maand kan begin om te spaar. En ek dink die beginsel vir my hierso is, jy weet, begin met wat jy het. Dit gaan oor om 'n gewoonte te skep van spaar en belê. En die ander ding wat vir my belangrik is, Diwan, is dat wanneer jy begin belê, dan het jy 'n belang om te weet waar net jy belê, wat maak jou geld en hoekom maak jou geld wat dit doen. En so leer jy ook dan uit jou beleggings uit. Nerina, nou, vir jong mense, ek is seker julle sal hulle adviseer, maar dis 'n goeie tyd om risiko te vat, is dit nie? Absoluut. En ek hou veral van wat Johan sê, is begin met wat jy het. So ek dink 'n baie belangrike beginsel is dat 'n mens nie met geld wat jy onmiddellik gaan nodig hê, waarmee jy einde van die maand moet kos koop, byvoorbeeld aandele gaan koop of beleggings doen nie. Doen dit as spaargeld en sien dit as 'n langtermynbelegging en dink jy is besig om 'n saadjie in die grond te plant en jy wag dat hy 'n groot boom raak wat vir jou vrugte gaan dra wat jy eendag kan eet. Dis soort van wat 'n langtermynbeleggingshorison behoort te wees. Amelia, daar's 'n klomp nuwe jong beleggers wat in die mark inkom nou. Net so ook kom daar klomp apps na die mark toe of toepassings en 'n klomp platforms waar ek sommer die internet kan gebruik om aandele te koop. Nou, wat is die verskil? Moet ek vir hierdie mense sê nee, koop sommer op 'n app 'n aandeel of moet hy dan na 'n portefeuljebestuurder toe gaan? 'n Portefeuljebestuurder gaan waarskynlik nie baie geïnteresseerd wees in 'n baie jong persoon met baie min geld nie. So dis nie noodwendig 'n goeie roete om te probeer stap nie. Meeste van die groot fondshuise het sê nou maar 'n minimum van R1 miljoen wat jy moet hê vir 'n aandeleportefeulje. Maar daar is soveel wonderlike die platforms, daar is so baie van hulle wat baie goedkoop is. En by sekeres kan jy selfs 'n fraksie van 'n aandeel koop. Kom ons vat byvoorbeeld Naspers wat meer as R3000 'n aandeel kos. Jy kan 'n halwe aandeel koop. So daar is baie maniere vir jong mense om aandele te kan koop en hulle het nie noodwendig 'n portefeuljebestuurder nodig nie. Onthou, inligting is vrylik beskikbaar. En jy kan net vir 2 of 3 mense vra om vir jou 2 of 3 aandele aan te beveel, goeie goed wat jy kan los vir die langtermyn en jy kan daarmee begin, so gou as moontlik. Ek het soveel wonderlike voorbeelde in my loopbaan al gesien van gesalarieerde mense wat vandat hulle die dag begin werk het, aandele begin koop het en die dag as hulle aftree 'n ekstra, kom ons sê R10 miljoen het, waarmee hulle lewe kan beter maak. Miskien net om daarbey aan te sluit, ek dink ook wat kan help vir jong mense om hulle leiding te gee, is ook hierdie robo-adviesmodelle wat baie van die platforms het, waar jy baie leiding kry in terme van watter is dalk die beter opsies om te oorweeg. Ek wil julle vra, kom ons kyk na die toppresteerders van Junie maand, as dit met julle reg is. Vir my interessant, of nie eintlik interessant nie, as ons kyk, Johan, is meestal Anglo Gold Ashanti, Goldfields en Exara. Nou, daar's sekerlik net een groot rede, en dis waar die goudprys op die oomblik op pad is. Op 'n stadium wil niemand goud koop nie, nou ewe skielik wil almal goud koop. Wat dryf die goudprys op die oomblik? Goed, ek dink die eerste rede is eintlik dat, weet, goud word gewoonlik gesien as 'n bateklas van veiligheid, wanneer daar baie onsekerheid is in die mark. Ons weet, ons sit op die oomblik met die kwessie van die handelsspanning wat daar is. Ons sit met onrustigheid in die Midde-Ooste. Ons sit nog steeds met 'n kommer oor waarheen is die wêreldekonomie op pad en gaan hy dalk 'n bietjie stoom verloor. So dit is die een rede. Ek dink die ander rede is die feit dat rentekoerse oor die algemeen is nog steeds baie laag. En met die Federale Reservebank se aankondiging laasweek dat hulle daarna gaan kyk om rentekoerse dalk te verlaag in Amerika, hierdie geleentheidskoste om goud as 'n kommoditeit te hou, eintlik nou minder geword, want jy verdien nie eintlik meer op 'n alternatiewe veilige bates soos Amerikaanse effekte nie. Ja. En dan die laaste rede is eintlik maar die feit dat weer eens die Amerikaners het gesê dat hulle gaan rentekoers verlaag, dit het die dollar so bietjie laat verswak en dit maak dat jy nou meer dollars moet betaal vir dieselfde hoeveelheid onse goud wat jy dan gaan koop. So dit is 'n kombinasie van redes wat ons op hierdie stadium na kyk. Nerina, kom ons kyk na jou wat jy of die toppresteerders natuurlik vir Junie is die Standard Bank Rhodium ETF, Satrix
se Resi ETF en die New Funds Equity Momentum ETF. New Funds Equity Momentum ETF. Hoe kom jy nou Ja, goed? dis dalk ene wat ongewoon vir mense sal wees. Dis ene wat basies 'n mandjie van aandele het wat baie sterk positiewe momentum het. En toevallig as mens nou kyk wat op die oomblik in daai ETF is, dan sien jy maar dit is heelwat van hierdie goud en hulpbron aandele. Interessant genoeg Telkom is byvoorbeeld ook daarin en so ook is Shoprite. So dis nie altyd asof dit net, jy weet, as jy byvoorbeeld na iets so die Satrix Resi kyk, dis net hulpbron en mynbou aandele, maar die momentum ene op enige gegee stadium bevat hy die aandele wat goeie momentum het en hy verander hom vir jou. So dis so bietjie soos 'n aktiewe fondsbestuurder, maar dit word op 'n reël basis, op 'n programbasis volgens die indeks gedoen en dis jou blootstelling wat jy kry. Dit was die persepsie as die goudprys opgaan, gaan almal ewe skielik na die goudprys toe gaan. Doen hierdie fondse dan met ander woorde altyd goed? Momentum kan positief en negatief wees. So dis definitief 'n baie hoë risikobelegging byvoorbeeld. En ek dink dit is waar dit goed is dat jy weet wat die onderliggende samestelling van daai indeks is om te weet hy kan vir jou baie goeie positiewe opbrengs gee soos wat ons byvoorbeeld nou in Junie gesien het, maar hy kan ook vir jou baie seer maak in die negatiewe persepsie so. Amelia, jou toppresteerders, dit klink omtrent almal presies dieselfde, maar is Anglo Gold, Impala, Harmony, op bestaan niemand wil hulpbron aandele hê, nou wil almal hulpbron aandele hê. Wat is jou advies dan vir ouens nou in hierdie situasie? Dis interessant, ek het toevallig ongeveer 'n maand gelede gekyk na goud, die randprys van goud, in vergelyking met al die ander verskillende bateklasse in Suid-Afrika, in randterme, oor 'n 10 jaar periode. Toe was goud net bokant staatseffekte, wat basies 0 risiko is. En dit het alles nou skielik verander in die laaste maand, want die prys van goud het meer as 10%, het omtrent 10% gestyg net in die laaste maand. So nou lyk dit heelwat beter al. Maar oor die langtermyn is dit nie werklik 'n uitsonderlike goeie wel oor die laaste 10 jaar. As jy langer kyk, 15 jaar lyk dit heelwat beter, maar dit kom nog steeds by aandele of by genoteerde eiendom nie. Ja. Nerina, ek wil jou vra, die rentekoerse in Amerika kom af. Dit moet eintlik Suid-Afrika bevoordeel, moet dit nie? Dit behoort te, so dit gee natuurlik 'n bietjie ruimte vir ons om ook rentekoerse te kan verlaag, maar wat gebeur is wanneer die rentekoerse in Amerika verlaag, dan kry jy met ander woorde daar's meer geld wat dan na lande soos Suid-Afrika toe kom, want ons het 'n hoër opbrengs, hoër rentekoerse wat hier gelewer word. En dis deel van die rede eintlik maar hoekom ons die rand sien versterk het gedurende Junie. Dit was 'n paar dinge lyk dalk nie heeltemal so sleg in Suid-Afrika nie, maar dis baie meer dink ek 'n refleksie van die Amerikaanse dollar wat verswak het, dat ons nou 'n sterker rand het. Dankie, ons gaan gou 'n vinnige breek vat. Na hierdie advertensiebreek bespreek ons daarna verder ons paneel se aandele keuses vir die maand. Bly waar jy is.